Man hierso gehad, maar die man homself saam met ons Roan in die ateljee en dan sy broer JP wat sy wingman is van Op My Eish. Wat sê julle, laities? Ja, ons gaan aan, hè. Welkom. Lekker om hier te wees. Welkom. Ja, uiteindelik. Lekker om julle te ontmoet. Uiteindelik, ja, goed. Kyk, ons het laas vir jou broer baie vrae gevra. Bietjie meer om te weet, jy weet, wie is die man wat nou in hierdie ding intree. Hy het net mooi goedjies gesê agter jou rug. Hy was regtig, hy was Maar baie goeie wingman. van die lig af het ons lekker ook. Het ons lekker. Dis waar die goud was. Die vraag nou, Roan, is was jy reg vir wat nou afgespeel het? Ek het gedink ek was, maar ek was nie. Was jy nie? Nee, glad nie. En hy het my en Gideon hulle van die ou wat die show begin het, obviously, het en 'n paar mense het my gewaarsku teenoor dit. In Wat opsig gesê van dat dit gaan rof wees. Dis draining, ja, en dit is O. seker Intens. gekrank op hier, ja. Ja. Kyk, En ek het maar gelag en gesê ja, okay, whatever. Swear buddy. Ja, maar ek was nie. Meeste man sal anyway vir jou sê, getroude man sal vir jou sê een vrou is genoeg. Jy het met 10 gesukkel. Ja, 100%. En dit was die moeilike deel, dink ek. Ek meen jy het 10, 12 verskillende persoonlikhede en jy moet daai energy en Jy moet dit match. match heeltyd. So dit is draining geweest, maar in daai opsig het ek besef ek luister nie soms as mense praat nie. So mens moet inneem wat mense sê. So. Jy moet in die moment wees. Ja, en ek het geoffer om in te tree as hy vrek gevat, maar hy het dit net toegelaat. Ja, maar ons het nou gepraat hier buite op die stoepe, die Groot FM stoepe ook. Ek meen julle is identiese clones van mekaar. Het jy nie bietjie ingetap daar op 'n stadium met Japes en gesê, "Boeta, ek hear dit. Ek sal Hy wou mos, hy sê nou net. Ek Maar Roan wou nie. Maar hy wou nie. So, Is dit- dis die eerste keer wat ons dinge nie deel nie. Verstaan jy? Is dit omdat jy hom nie trust nie, Roan? Nee, dis nie dit nie. Ek het natuurlik weet ek hy sal instep sodra hy kan. Ek meen hy's 'n stuk gemors. So ja, maar hy was letterlik op 'n maand lank vakansie, so hy het 'n lekker tyd gehad. Dis 'n sweet deal. Dis 'n baie sweet deal. Maar Roan, die grootste vraag is as mens ja sê vir, ek dink, 'n dating show, veral op TV. Was dit nou oor jy weet wie jy is en wat jy kon gebring het na die show toe? Daar's 'n produksiewaarde of was die man honger vir liefde, want ons weet JP wil niks met liefde nou te doen hê nie. Kyk, ek was reg vir dit en ek is reg vir dit. Maar in 'n opsig van wat die show soek, weet ek nie, dit is hulle besluit op die einde. Maar ja, ek was reg vir dit Hoekom toe ek praat jy in besluit die Verlede tyd. Verlede tyd. Want ek praat van toe hulle my gekies het vir die show. En nou nog steeds, is dit dieselfde of het jy nou agtergekom, hoorie, nee wag, hierdie liefde Ja, maar nou gaan ek mos weg goed weg hier. Nee, ons gaan kyk, maar jy weet, staan die saak nog, want James het vir ons laas gesê jy's op 'n ander plek in jou lewe waar jy wil bietjie nou begin rustiger raak, dalk 'n bietjie settle, kyk na jou familie. Hy jol nog die veld. Nee, hy jol nog die veld baie hard. So ja, ek is kom tot op 'n punt waar mens Maar gatvol is die vir veld raak boring, man. Ja, waar mens selfde ding oor en oor. Ek in opsig van ja, jy soek seker maar 'n bietjie stabiliteit in jou lewe op 'n of ander tyd. Dis nou gepraat soos 'n regte volwasse persoon. Jy weet, dis dalk iets wat jy vir jou broer kan leer. Ek het al probeer. Ek het gedink hy kyk op na my, maar duidelik nie. Ek is op my eie self-finding journey. Ek like dit ook. Ek is ook op my self-finding Dan moet journey. ek en jy bietjie Ons moet gaan self-find op 'n naweek. Ek wil net gou hier intree as ek voel ek's 'n wingwoman doopie, né? Ek dink hy's meer op Roan se wicket. Jy wil Nee, mos nou. ek is op Roan se wicket. Ek is ready ook Ek om dink julle twee moet wortels te werk skiet. aan JP. Ja. Ons was mos al in Sun City gewees. So ons kan maar Ja, bietjie gaan. ek sê nie ons is nou in Sun City, maar ons was al in Sun City. Ons gaan nou nog verder gesels met hierdie twee manne oor die Op My Eish journey. Natuurlik, die show begin vanaand 8uur. So miskien is daar 'n bietjie van 'n sneak peek wat ons vir julle kan gee voor die show afskop vanaand. Maar ons sal maar eers arm draai hierso. So gepraat van old money. Dink jy daar is 'n paar cherries wat kom gold dig het daar? Gehoop jy het 'n paar versteekte beleggings daarso en sy gaan mooi afwees. Nee, ek dink nie so nie. As hulle het, is hulle verkeerd by die verkeerde persoon. Ja, nee, kyk. Maar nee, ek dink nie so nie. Ek dink my algemene gevoel is ek dink die dames wat daar was, was in 'n tyd van hulle lewe wat hulle actually, ek sê nie noodwendig hulle moes dit op die show kom soek of hulle moet dit daar kom soek of wat ook al nie, maar ek dink hulle almal sê Wil regtig liefde hê. Ja. Of wil lief gehê word at least. En liefde Op die minste. gee. En liefde gee. Maar nou gepraat van die liefde gee, nê? Nee, nou kyk, ons het die ander seisoene gekyk met Franna en Brennan en so. En eers in die begin dan speel die ouens dit nou. hoe kan ek sê, veilig, né? Jy leer die girls ken, jy wil nou nie regtig jou persoonlikheid en jou goed wys nie. En dan ewe skielik kom jy ouens agter, hoorie, hier's 'n geleentheid ook. Ook maar mens, ook maar man, né? Hoeveel van hierdie cherries sê gevry, Roan? Okay, ek dink ek gaan vir jou nou sê. Almal van hulle. Klink ergens Nee, wag, Almal. hy sê JP, hy sê vertel, ja, JP gaan vir ons die waarheid vertel. Hy sê vir die een persoon die ander 4. Toe sê ek, wow. 4 in die eerste week of Nee. Ek het oorspronklik op die einde van die dag, dit was nie my idee om almal te soen, regtig. Maar jy moet obviously moet maar obviously moet jy mos iemand soen op my ouder en my tyd, moet jy ten minste weer daar's 'n koneksie. So dit So jy het die hele lot. Nee, ek dink ons 5. Even die produksiespan het 'n soen 5. gekry. 5. Ek dink Min of 5. meer. Ja. Ek dink 5 op 5, nee. As ek reg onthou. Nee, toe meer. Nee. Okay, ons kyk hier maar kyk. Ek sê. Hy kan nie meer onthou nie. Ek is excited vir hierdie, want JP, hoe betrokke was jy nou behalwe nou vir die seleksie van die meisies en dan die 'n bietjie insig gee oor wat hy moet doen en besluite wat hy moet maak, maar by die res van die proses, was jy die hele tyd daar saam met hom, 'n bietjie gekyk op die dates en vir hom gesê, "Boeta, hoorie, ek het dit nou gesien," bietjie behind the scenes goedjies wat jy vir hom gesê het, "Hierdie enetjie is bietjie dodge"? Ek het dit gedoen, want as hy op die dates gaan en hy vat 5 girls saam, moet ek nou agterbly met die Baby ander. Maar dan bly jy nou agter by die ander. Ja, dit was so moeilik vir jou gewees. Ja. So nee, ek het En dan sien jy nou 'n bietjie inside info daar. Ja, wat en gebeur. dan is jy nou van die kamera af, dan kan jy lekker kuier en of wat ook al jy doen. En dan kan jy nou min of meer sien hoe hulle is, maar ek het ingegaan met die idee van ek was oop, ek het my opinies gegee vir Roan, maar ek wou daai barrier nie cross omdat hy moet die besluit maak. So ek wil hom nie te erg beïnvloed het nie. Ek sal my opinie gee, maar meeste van die tyd het ek gewag dat hy na my toe kom. Ja, hy het 'n goeie indikasie gehad van kamera, want ek mag nie interaksie hê van kamera af nie. So dit was lekker geweest. Ja, Dink jy dis dit 'n is cool dis die dynamic. ja, dink jy dit is die dinamiek wat die show voorgaan spesifiek is, dat jou wing person of jou wingman gaan vir jou daai insig kan gee en daai inligting en hopelik vertrou jy dit om 'n besluit te kan maak? Ja, definitief. Hy het akses tot baie meer goed as wat ek het. Ek is baie gelimit in 'n opsig. My interaksie is net op kamera. En hy kan seker van die daardie cams, soos sê die video's, kan hy gaan kyk soos dit gedoen word en hy kan met hulle interaksie hê van kamera af. So hy het 'n baie meer indikasie van, en omdat ons so close is, gaan ek obviously Ja, hom vertrou. vertrou, ja. Ja. So was dit nou, JP, vir jou interessant om jou broer op hierdie reis te sien na ware liefde? Ja, dit was. Dit was ek moet sê, naderhand, jy die eerste week, 10 dae is, kom jy agter dis kameras en goed, maar na die tyd is dit half jy raak gewoond aan dit. So ek moet sê, om hom te sien, en dit gaan nou seker cliché klink, om hom so natuurlik as moontlik wie hy is te gesien het, was vir my lekker geweest. Was hy bietjie aansitterig in die begin Nee, glad nie. tot hy gemaklik geraak Ek het? dink sy emosies het baie uitgekom wat ja, as jy die show kyk, ek meen ek Sag soos 'n marshmallow. tot ek het partykeer emosioneel geraak, want jy raak geheg aan die mense, jy raak geheg aan en om hom so te gesien struggle het. Ek meen, as een tyd in die aand wat ek wakker word, dan loop hy so teen voor my bed, muur tot muur, middelnag, en sê, "Japes, ek weet nie wat om te doen nie." Hek. So dit was massive op hom. En dink jy dit maak dit Roan bietjie moeiliker, want jy het nou deadlines. Dit is nie soos jy weet, in die regte lewe, jy ontmoet iemand en jy moet nou 'n besluit maak, gaan ek haar message of nie, of wat ook al die besluit nou is. Jy kan dit half op jou eie tyd doen, maar hier moet jy nou jy's gedruk en maak jy die regte besluit of nie? Presies, en dis waar dit vir my ingekom het, is ek moes baie die emosionele kant kontrol teenoor wat ek kan mee opeindig in realiteit, in die regte lewe. Sal dit vir my werk maak en sonder dat my emosies oorvat, verstaan? Ja. So ek moes daai mooi probeer afskei het en dit was maar wat hy van praat as ek alleen in die kamer is. Ek het 'n paar keer vir Franna ook gebel. 11 uur die aand, 12 uur die aand, vir hom sê, "Tom, hoe deal jy met die? Hoe het jy gedoen?" En so ek moes my emosionele kant heeltemal, as dit kom by besluit saam iemand, om iemand daar te hou, afskei, ja. Het jy soos vir jouself half 'n kriterietjie geskep wat gesê het, "Okay, ek weet nie hoeveel tyd ek gaan hê saam met hierdie persoon nie, maar ek moet seker maak sy voldoen aan X, Y en Z om te weet of hierdie langtermyn gaan wees of nie gaan hou nie"? Nee, ek dink dit het ons uitgesort by die eerste episode waar ons die meisies gekies Die het saamkom. tientjies, Ek dink ja. daar het ek min of meer geweet. Maar ek moes net die ou klise, ek moes met my gut feeling gaan en ek moes Ja, ek moes dit volg. Dit is al wat ek het. Tyd is teen my kant. Dis al wat jy het. So nou sit daar 10 girls voor jou, nê, nee, en ek dink enige mens, as daar 10 mense voor jou sit, natuurlik is jy aangetrokke tot, of dit nou op 'n vriendskapsmanier of whatever is, daar's mense met wie mens, jy weet, oor die weg kom, nê, nee, maar nie almal nie. Was dit moeilik om nou vir almal regverdige kans te gee, al weet jy eintlik van die begin af jy is nie aangetrokke tot hierdie persoon? Dis die ding, die eerste 2 eliminasies was half onregverdig geweest, want ek het nie tyd saam hulle gehad nie. Maar ek moes daai besluit maak. Stuur ek iemand huis toe wat ek tyd saam mee gehad het en ek voel daar kan dalk daar is dalk iets daar, of stuur ek die persoon huis toe wat ek glad nie ken nie. Glad nie tyd gehad het nie. So wat het jy toe gedoen? Ek moes, maar ek kan nie, jy kan seker nou nie sê nie. Sê nie, maar ek moes weer eens met my jou gut volg. Ja. Maar ek wonder net of dit nie meer emosionele besluite is as jy so vinnig moet besluite maak nie. Dis wat ek probeer sê, is dit emosionele besluite, maar ek weet nou nog nie, dalk was dit. Dit is moeilik as jy in 'n situasie is om af te skei wat sien dit is. Ja. Nou die aktiwiteite wat julle nou gedoen het op die show, was dit fun? Is daar iewers 'n paar kinkels in die kabel wat ons kan verwag van die nuwe show af? Ja, daar's 'n paar, ek dink kyk ek moes helfte van die woorde uitbiep. Het jy lelik gepraat? Ja, ek het Sies, man. Wat op die aktiwiteite nou, soos op 'n perd se rug? Ek is nie goed met hoogtes en en bootjies en waters wat vas is. Meer long walks on the beach. Ach, ja, yes. En piknik in die bout en so. Ja, stap met die hondjie. Stap met die hondjie. Ja. Okay, so daar is 'n paar lekker goedjies om na uit te sien en as julle is nou deur dit, die verfilming is nou klaar en die eerste episode is nou vanaand op Kyknet, 8:00, né? Ja. Nou dat jy hierso sit en jy weet wat jy weet, ons sal nou maar moet sien, jy weet, is daar 'n duifie aan die einde of nie. Maar sal jy weer deur die proses gaan? Nee. Nee? Nee. Was dit te emotionally taxing? Ja, dit is net dit is baie draining, ja. JP, sal jy hom nou vat? Ek wil nou net vra, sal jy jou beurt vat? Ek weet nie. Ek sal, ja, ek weet nie. Ek ook gaan vakansie hou vir 'n maand. Ja, okay, dan sal ek dit vir jou doen. Maar ons kan nie jou show kan ons nie ook op my, jy kan nie ook op my ys wees. Nee, ons sal iets anders doen. Dis my show, maar dis presies. JP soek 'n jol. Ja, dit moet presies dieselfde wees. Kameras moet rol 24 uur. Uncut. Hy soek 'n Big Brother tipe ding, shower hour en jy wil ja, jy wil 24 uur toegang hê tot die duif. Yes. Niks van hierdie op en af die kameras nie. Ja. Jog, ek weet nie of daai show op TV. Nee. Net ek en jy, Doopie, imagine it. En die girls. Ja. Dit klink weer vir my soos Love Island of ietsie. Dis 'n verskriklike ding, hoor. Soos The Bachelor en Love Island mix. Hoorie, okay, maar ek sien nou verskriklik uit na hierdie episode, want ek ken julle manne nou en dis lekker persoonlikhede. So ek dink dit gaan 'n interessante seisoen wees van Op My Ys. Dis nou vanaand 8:00 is die eerste episode. Première, né, van hierdie enetjie, en dan kan jy nou sien wat hier met Roan gebeur het en ag, ons hoop maar jy vind liefde, my vriend, dat jy wortel kan skiet nou. Dankie. Ja, huisie kan maak en fingers crossed, hè. Weet, ja. Long walks on the beach saam met iemand. Pikniks in die bos. White picket fence. Ja. 2.3 kinders. Jy weet, al daai standaard goeders. Saam Tupperware koop. Ja. Tupperware bestaan nie meer nie, hoor. Doen dit nie. Nee, jy gaan nou China winkel toe. Okay, en dan nou net so laaste ding, wat's nou volgende vir julle manne? Julle is nog doenig met die rugby en die afrigting en die goeders. Jy weet, is dit maar nog prioriteit ook? Ja, Doopie, nee, ons is full on met dit. Ons is nou Januarie, Februarie, Maart heeltemal uitgeboek. Ons gaan nou Namibië toe vir die eerste keer in Maart. Ons gaan nou Kaap toe. So ons is besig om lekker uit te brei. Daar's 'n paar dinge uncertainty nog in langtermyn toekomsplanne. Maar ja, as ons dit uitsort, sal ons almal seker weet. Maar ons kan dit oor 'n chat op daai koffie. Dis hy. Julle ouens moet nie praat nie. JP het ook laas gepraat. Ek het nog niks gesien nie. Toe hy uit is, toe vergeet hy wie ek en Nina is en nou ewe skielik onthou hy ons weer. So ek hoop nie jy dieselfde issue as dit nie, Roan, maar nee, ons drie dink as hulle rondetjie golf doen en dan sal ons sommer 'n bietjie skram oefeninge doen en sulke goed mekaar. Ons maak dit lekker, ons maak 'n dag af van. By Sun City. By Sun City. Ja. Alright, ons sal hierdie ook podcast natuurlik. Ja. Nina is nie iemand wat baie uitkom anyway. Ek hou nie van skram nie. Kerels, baie baie dankie dat julle hier so was. Ons sal hierdie podcast en dan onthou nou, maak 'n knoop in jou oor vanaand 8uur op kykNET op My Eish. En dan sien ons 'n bietjie wat Roan en sy wingman broer JP aangevang het. Dit gaan 'n interessante seisoen wees. Groot FM 90.5.